En hierdie is experiment 3 van fysica. Jy sal experiment 3 kry op bladsy 79 van jou fysica hand- en werkboek. Die doel van experiment 3 is om die grootte van die versnelling van 'n voorwerp wat vryval te bepaal. Ons ondersoekende vraag is: hoe sal 'n vryvallende voorwerp versnel vir tydsintervalle wat konstant vergroot? En ons hipotese is: 'n vryvallende voorwerp sal konstant afwaarts versnel vir tydsintervalle wat konstant vergroot. En nou vir die veranderlik is, die onafhanklike veranderlike of dit wat verander word, is die tydsinterval. Die afhanklike veranderlike of dit wat gemeet word, is die verplasing van die interval. En die gecontroleerde veranderlik is of dit wat dieselfde bly, is die massa, gravitasiekrag, tydikker se periode, wrywing en ligweerstand. Jy gaan die volgende apparaat benodig: tydikker apparaat, 'n meetstok, 'n stophorlosie en 'n massastuk. Die metode van hierdie eksperiment is as volg. Klamp die tydikker aan die kant van die laboratoriumbank vas. Hou die massastuk in die lint vas en skakel die tydikker aan. Laat val die voorwerp. Maak seker dit word nie gegooi nie. Verwerk en interpreteer die tydikker lint en voltooi die tabel. Vir die eerste spasie was die afstand tussen die tikkies 0,002 meter. Die tyd is 0,02 sekondes. Deur die formule V gelyk aan delta D op delta T te gebruik, is die snelheid dan 0,002 gedeel deur 0,02 wat 0,1 meter per sekonde is. Voltooi nou self die tabel vir die res van die spasies op die tydikkerlint. Gebruik jou resultate en teken 'n posisietydgrafiek sowel as 'n snelheidtydgrafiek. Deur die gradiënt van die snelheidtydgrafiek te bereken, kan die versnelling as gevolg van gravitasie bepaal word. Daar is steeds opwaartse ligweerstand. Die versnelling is dus minder as 9,8 meter per sekonde per sekonde.